Welkom terug, Graad 12. Soos julle weet, is ons by ons finale les van die kuier, se prachtige winterskool, wat vir julle as Graad 12 dan nou moet help met finale voorbereiding vir Graad 12. Nou, vir hierdie les gaan ek en juffrou Erasmus bietjie fokus op die wetenskaplike vaardighede, sowel as 'n paar eksamenwenke. Ek gaan fokus op die eksamenwenke, en dan sal juffrou Erasmus oorvat by my, en sy sal bietjie vir julle deurvat met 'n paar wetenskaplike vaardighede. Nou, net so vinnig vir 'n paar sekondes, gaan ons net vinnig gaan kyk na ons vorige les, wat gehandel het oor verskille en ooreenkomste tussen mense en dan Afrika ape. Ons kan kyk na die antwoorde. Ek gaan glad nie baie lank in die antwoorde nie. Die eerste vraag was geweest, stabileer sigbare verskille. Verskille wat jy nou mondelik hier kan sien, en ek kan duidelik hierso sien die kraniums verskil, so ek kan daar oorskryf in my vraag. Ek kan sien die wenkbrauw is baie meer prominent, ek kan daar oorskryf. Ek kan praat oor die prognatisme van die kin. Ons weet dan by die mens is daar geen prognatisme nie. Hierso kan ons sien dat hierdie gesig is weer baie dis 'n meer uitstaande gesig reg, en dan hierso sien ons 'n baie meer plat gesig. Ons kan byvoorbeeld ook praat oor die kraniale ribbe. Dus kan daar oor praat. So, dan sê hulle noem vier eienskappe van die boonste ledemate wat mense met ander primate deel. So as ons kyk na boonste ledemate, graad 12, dan verwys ons mos na jou arm. So daar is opponeerbare duime, daar is jou arms wat vrylik kan roteer. Ons weet van die vingerafdrukke by jou vingers, ons weet van die naels, en ons weet dan ook van die vyf vingerstam per hand. Dan as ons kyk na verduidelik hoe 'n toename in die kraniale volume met intelligensie verband hou, weet ons dat hoe groter die kranium, hoe groter die brein, so daar's meer breinselle, en dan weet ons dat 'n groter brein beteken dan van selfsprekend dat dit gepaard gaan met meer intelligensie. So dit is dit. Dan die volgende vraag wat gewees, mense is tweevoetig, wat beteken hulle is bipedaal, wat beteken dit? Ons weet tweevoetigheid is, jy loop op twee bene, of ons sê twee agterste ledemate. Dan verduidelik hoe elk van die volgende skeletstrukture tot tweevoetigheid by die mens bygedraad. Nou hulle sê nie, noem nie, hulle sê verduidelik, so jy moet sê, dat hy dit en dit doen dan dit. Kyk, so as ons dit mooikies vat na die memo toe, dan sal jy sien in jou memo in daar, so praat hulle, die foramen magnum, weet ons, is meer na voren toe geleë. Wat is die funksie daarvan? Om die rugmurg toe te laat, om verticaal dan daar binnen te pas. Ons het mos daar oor gepraat in die vorige les. Dan weet ons ook die bekkengordel, hy is kort en hy is breed, en ons weet dit is om die boonste liggaam dan prachtig te ondersteun, bolyf, en dan weet ons die ruggraat is S-vormig, hy is bietjie meer gekrom, en die feit dat hy meer gekrom is, help met skokabsorbering, en dit help dan ook saam met ondersteuning. So graad 12, ek hoop julle kon hy vraag en lekker uitgewerke, daar kan jy sien, daar is misschien 'n bietjie meer, so kyk dan aan jou tabuleer, en jou tabel moet netjies opskrifte hê. So ek hoop dat julle dit netjies kan uitwerk. Nou kom ons begin. Wanneer jy gaan studeer vir die einde van die jaar eksamen, is dit belangrik graad 12 dat jy die graad 12 eksamen riglyn het. En ek sal eintlik vir jou voorstel om met jou onderwyser by die skool te praat, want daar is 'n alhoewel ons werk met die 2017, is daar baie veranderinge aangebring en selfs 'n paar idees rondom hoe die vraag geïnterpreteer moet word. So vraag vir jou juffrou dat indien jou juffrou vir jou die of jou meneer of jou onderwyser dan vir jou die eksamen riglyn print, dat hulle vir jou die enetjie moet print wat gekom het vanaf meneer John Goliath af, en dit bevat baie meer wenke aan die kant oor hoe om die verskeie afdelings van die vraagstel dan te interpreteer. So gebruik die eksamen riglyn. Dis ook vir my belangrik in terme van jou wenke, dat jy die formaat van jou graad 12 vraagstel moet verstaan. Ons weet, ons het drie afdelings, reg, afdeling A, B, C, en jy weet afdeling A, daar kyk ons na baie verskillende type vraag, veelkeuse vraag, en jy weet in lewenswetenskap was 'n veelkeuse vraag eintlik so maklik soos wat jy dink nie, want beide A, B, C en D lyk reg, maar as jy mens aan jou werk goed geleer het, dan gaan jy weet wat een van die vier opsies is dan die een wat jy moet kies. Dan onthou, waar hulle vir jou vra vir die wetenskaplike term, dit is gewoonlik by 1.2, waar hulle vir jou vra die wetenskaplike of die biologiese term. Wat vir my belangrik daar is, is dat jy moet weet dat 'n biologiese term
is nie 'n sin nie, graad 12, is nie 'n beskrywing nie. So dis gewoonlik 1 of 2 woorde, baie keer 3 woorde, soos byvoorbeeld uit Afrika hipotese. So kyk baie mooi by daardie een. Dan weet ons ook by 1.3, dis gewoonlik waar jy moet sê, dis slegs A, slegs B, beide of geen een van dit. Soos ek vir jou gesê het, jy moet jou werk goed ken sodat jy presies kan weet wat die antwoord is. Dan weet ons afdeling B het jy verskillende tipe vragies. Hier kyk ons meer na kort paragraaf vragies, so ja, as interpretatie vraag, so lees jou vraag korrek, maar my gunsteling een, en ek weet wat baie van julle had, want as ons einde van die jaar merk, dan sien ons baie leerders, los dit net op, so hulle kry so my minus 20 punte, dit is dan jou opstel graad 12 wat jy moet skryf, en soos juffrou Erasmus met julle gepraat, en ons kyk na daar die 3 goedjies van jou opstel moet toepaslikheid het, jy moet praat oor dit, waar oor die vraag handel. Dan kyk ons ook na die logische volgorde. Jy kan nie bo praat van DNS en dan praat jy som onmiddellik som in daar van DNS profilering nie. Dit moet in 'n netjiese samenhangende volgorde vloei en dan weet ons ook dat volledigheid. Jy moet alles noem wat die vraag dan van jou verwag. So kyk, bestudeer die formaat asseblief en dit is dan vir my verskriklik belangrik. Dan wat ek gewoonlik vir die graad 12 by die skool leer is dat indien jy 'n vraagstel kry, moet jy na die vraag kyk, maar wat ek gewoonlik vir die leerders sê, as jy vir jou skets byskrif te gee, dan het jy eintlik al sodoende alreeds die vrae beantwoord, want baie van die vrae is gebaseer op die byskrifte. Soos byvoorbeeld as ek so 'n skets kry, ek sal al my byskrifte insit en dan agterna sal ek nog gaan loer om te kyk waarhoe gaan die vraag. Maar as ek wil gesê dat jy moet mos nou kyk na die tipe vraag wat gevra word, want sodoende sal jy dan die vraag beter kan interpreteer. So, dit was een van ons les. Ek weet nie of jy nog kan onthou nie. Jou DNS double helix, jou boodskapper RNS, jou kernmembraan, jou kernporea, jy weet daar die organel, daar buiten is jou prachtige ribosoom, daar weet ons, daar is jou tRNS, daar is jou, daar is jou antikodon, daar is jou kodon, so daar het jy 'n klomp vraagies al, 'n klomp byskrifte, net hierdie byskrifte sal jy sommer baie van die vraag, want baie van die vraag is bijvoorbeeld, verskaf op byskrifte A of op B, reg? En dan, wat belangrik is hier, so is dat, wanneer jy die byskrifte gee op die vraagstel, want jy vir die rassings het gesê, ek moet dit asseblief by julle noem, en hulle sê bijvoorbeeld, watter byskrif is A, B en C, dan gewoonlik skryf jy somme net die antwoord neer, jy moet sê A is dit, B is dit, en C is dit, en doen dit netjies onder mekaar, want die netheid maak ons somme kalm as ons merk, so sit netjies 'n byskrifte in vir jou sketse, want dit gaan vir jou ook jou in die eksamen in. Dan, ek wil net bietjie praat oor die filigonetiese boom, want baie keer sukkel die leerders hoe om hom te interpreteer en te analiseer. Onthou die filigonetiese boom kan vir jou in 2 maniere gegee word. Hulle kan dit vir jou gee van onder af na bo toe. So van onder af beteken hulle was eerste en hoe meer hy opgaan beteken dit hulle was dan meer hulle is meer primitief, so dit is meer soos in baie na aan die tyd wat ons nou in is. Of hy kan wees van agter af na voor toe. So dene wat deel agter is was eerst en hy wat dan nou meer aan die voorkant toe is, hy is dan nou meer primitief, so dit is dan die een wat ons dan nou in hierdie tyd kry, of wat baie recently afgesterf het of uitgesterf het. Julle vang wat ek sê nie, ok, jy is nog nie die mekaar. So kyk na jou filogenetiese boom, want baie van die vrae wat hulle vir jou vraag is in jou boek, is in jou filogenetiese boom, maar onthou net, jy moet die definisie ken van wat 'n filogenetiese boom is. Ok, dan, julle weet my gunsteling stamboom diagramme. Jy moet hulle kan analiseer, ek wil gesê dit, daar is die moontlikheid dat hulle hierdie sleutel weghaal, dat jy nog steeds die sleutel kan interpreteer, want jy moet weet waar oor alles in die sleutel in gaan. Hoe ek jou gesê dit, indien die ma en die pa, en ons nou ek praat van geslagsgekoppeld, of baie keer in 'n gewone stamboom diagram, indien jy sien dat die ma en die pa byvoorbeeld is normaal, maar jy sien dat een van hulle kinders dit het, dan beteken dit dat die ma en die pa moet iewers 'n resessiewe allele het, of jy moet mos nog gaan lees in die vraag in wat 'n allele veroorsaak dan die afwyking, of wat 'n allele veroorsaak die kenmerk wat dan uitgebeeld word deur die stamboom. So onthou,
in geslagsgekoppelde afwijkings weet ons ons, ons die X-chromosoom is daar verschrikkelijk belangrijk, want dit is waarop die afwijking gedraaid wordt in ons weet, is in een recessieve staat. So gaan lees so mooi, want baie keer sien jy, beide ma en pa is normaal, hulle kinders, som van die kinders is normaal, maar som van die kinders het die afwijking, moet niet in elkaar worden. Al wat jy vir jouself sê, indien beide ouders normaal het, is het maar niet so, dat beide van die ouders moet iwers een recessieve allele het van die twee allele, als dit nou weer autosomale ziekte is, of autosomale afwijking of kenmerk, maar als ons kyk naar geslachtsgekoppel, dan weet je, maar ons kyk naar jou X, en jou X-chromosome, en nie naar jou Y-chromosome. So interpreteer jou stamboomdiagramme baie netjies. Dan, als ik bykie aangaan, is daar een paar sleutelwoorde wat jy moet kan na kyk, graadhouwe. Van baie kere sien jy die vraag die al vir 3 punte, maar dan skryf jy vir ons 1 woord. Of jy sien die vraag die al vir 7 punte, dan skryf jy bijvoorbeeld 1 sin. Jy moet die vraag, moet jy kan kyk. Ek ga nie dier dat alles werk, ek ga net so focus op een paar bereken. Jy weet, wetenskapelik is, moet berekeninge kan doen. Hulle sal bijvoorbeeld baie kere vir jou vraag, werk uit die ratio, reg? En ons weet of werk uit die verhouding. Jy weet, dit moet wees die eenvoudigste vorm waarin jy die nommers kry. Of hulle kan vir jou sê, werk uit die percentasie. Jy weet as jy die woord vir percentasie 100. So, lees die vraag en dan moet jy jou berekening kan doen. En wat ons doen, jy doen het ook in wiskunde geletterheid en baie keer ook in wiskunde. Jy kan nie net ons een antwoord gee, ons wil weet hoe het jy by jou antwoord uitgekom. Enetjie wat baie gegee word is beskryf. En by beskryf sê hulle vir, jy moet vir ons basis netjies kan beskryf. En baie keer sê hulle vir jou, beskryf die struktuur. Met ander wat jy moet doen, alle dele van die struktuur moet jy noem. Of beskryf die proces. So jy moet alle dele van die proces moet jy vir my kan gee. As ek jou sê, beskryf vir my die stappen om 'n koek te bak, gaan jy nie net opeindig met 'n lekker chocolate koekie. Ek wil weet hoe jy by die prachtige, lekker chocoladekoek uitgekom. So jy moet beskryf, moet jy vir my stap vir stap verduidelik, dit wat dan van jou verwag word in die vraag in. Dan enetjie is, wat ons maar baie keer noem, wat vlak 1 vraagie is, is noem of lys. Dis wat jy nou net vir ons noem, die eienskap of wat die vraag dan van jou verwag. Baie belangrik, tabuleer. As jy die woord tabuleer word, weet jy mos dat jy moet vir ons het tap, biaal teken, reg? Dan nog enetjie, soos bijvoorbeeld wat hulle vir jou kan sê, onderskei. En wat onderskei belangrijk is, is dat jy moet weet by onderskei, is dat jy moet nou hier twee kwesties, of jy moet nou hier so twee goedjies in wetenskap, moet jy dan vergelijk met mekaar. So as ek jou sê, bijvoorbeeld, onderskei tussen die suiker wat gevind word in D en S, gaan jy nie vir my sê, D en S het die oxyribose en RNS as 'n dubbele helix. Wat is die oxyribose dit met 'n dubbele helix? So jy moet die twee moet jy vergelyk, of jy moet die twee moet jy onderskei met mekaar, want dit moet sin maak wanneer jy die onderskeidingswoord gebruik. So die een het dit en die ander een het dit. Okay. En dan die laaste een wat ek net gaan bystaan is definieer. Gewoonlik definieer sien ek as 'n laorde vraagie, maar baie kere kan die definisie 2 tot 3 punte ook die afhangende van die vlak van waarop die vraag dan aan jou gevra word. So kyk asseblief my na dit, want dit is verskriklik belangrik graad 12. Dan, ek het vir jou 'n paar ander wenke wat jy maar net so na kan kyk om vir jou te ja, baie belangrik. Wanneer jy studeer, het jou skryfbehoeftes daar. Jy wil nie nou sit en nou besef jy het jou pen of jou boek is daar nie. So maak seker al jou skryfbehoeftes is daar. Jy is in harmonie met jou omgewing. Jy is net the girl and the boy, jy is net kalm en jou skryfbehoeftes is daar. Jou penne wat die ink in het, jy kry 'n pen met ink, jou potlode vir jou skets en jy is nog gereed om te beginne studeer. Dan deel jou leertyd in hanteerbare eenhede op. Jy gaan ons nou volgens jou eksamenriglyne kyk watter afdeling het hoeveel punte of jy kyk na die volume van die werk. So dan weet jy, 'n sekere afdeling is bijvoorbeeld net 7 punte, so jy weet, dit is miskien iets wat makliker is om onder die knie te kry. So deel jou afdelings netjies op, sodat jy nou nie te veel tyd spandeer aan die een, en dan minder tyd aan die ander een nie. Dan hou jou studietye kort en effektief, dit gaan nie baat, jy sit vir 5 ure, en as jy 5 ure klaar is, dan besef jy, jy is moeg, jy is uitgeput, jy nie onthou eintlik niks nie.
Toen het kort staan op gaan loop een bykie, hardloop een marathon in die jaar en weer terug, jy is net die atleet en so aan te, dan verduidelik aan enigeen wat bereid is, toe ek in graad 12 was, het ek verskrikkelijk tokkies gevang. Jy vang tokkies, jy praat met jouself, jy praat met die mense, denk jy is mal, dis fijn, jy praat net, praat met die spiel gaan nie terugpraat, jy praat net, want dit gaan vir jou ja om sekere concepten vast te leen. Dan, prente, ek is weer een baie, dis die woord wat ons moet gebruik, wanneer jy, ek is een auditieve leerder, goedjes wat ek gehoor het, kan ek verskrikkelijk baie lang onthou. Jy moet nou op hierdie oomblik nie al weet, wat se type leerder is jy. Hou jy van sketse, leer jy beter so. As jy beter as jy woorde lees, jy beter as jy woorde hoor, of sinnetjies hoor, so jy moet uitvind wat se type leerder jy dan nou is. Dan, soos ek vir jou hier so sê, is dat herhaal goedjies die altyd. Doen goed oor en oor, want hulle sê practice makes perfect. En so doen we gaan hierdie concepte dan kan vastle. En dan wil ek vir jou sê, graag wat in hierdie tyd, is dit baie belangrik dat jy genoegsame slaap inkry. Ek praat nou nie van verslaap vir die skool nie, of die dag van die eindeksamen, dan kom jy 10 uur aan, terwyl die vraagstel 9 uur begin dit. Jy moet seker maak dat jou liggaamselle rus, van jou metabolisme is so vinnig in die tyd wat jy nou in is, in termen van jou, jy is mis nou voorbij, puberteit en so aan te, so jy weet dat jou metabolisme is verskrikkelijk vinnig, so kry genoegsame slaap in, rus, doen jou beste, ek het een woord wat ek vir die graad 12 by die school sê, you are born to stand out and not to fit in. En jy gaan uitstaan, want jy gaan jou graad 12 van jy goed slag. Alle sterkte vir jou, tot ons mekaar weer sien. Welkom terug graad 12, het is wonderlik om weer saam met julle te wees. Dankie meneer Ditsie Soch, jy was awesome. Dankie vir die prachtige wenke. Ek is weer een visuele leerder, so dit is ook om julle klomp prente by my PowerPoint sien. So, vandag gaan ons kyk na een paar goedkies wat leerders sukkel mee, wanneer het kom by wetenskapelike onderzoeken en sovoort. So, goed wat altyd opkom by een examen is, wat is die doel van die onderzoek, wat is die hypothese, of verskaf een hypothese vir die onderzoek, geef my die afhankelike en die onafhankelike veranderlike, en dan sit jy daar en is die hele lange paragraaf en prente en resultate en alles is net deel mekaar in jou mind. En so vandag gaan ons dit 'n bietjie vereenvoudig, want daar is sekere tips wat ek vir julle gaan gee oor hoe om jou doel te vind, en hoe om te kyk vir jou onafhankelike en afhankelike, is goed wat jy heeltyd moet herhaal, oor en oor en oor in jou brein en speel. Re. So, kom ons kyk gauw. Wanneer ons kyk na een onderzoek, moet jy eers verstaan, hoe kom jy dit doen? Wat is die punt daarvan? Reg, dit baat jy doen een onderzoek, en jy weet nie wat die punt is daarvan nie. So, die heel eerste ding, wanneer jy onderzoek kry, stel vast, wat is die punt van hierdie onderzoek wat jy, maak jy saak of het oor plantormone is, want ek weet jy hou nie daarvan nie, of het nou van die endokrine stelsel, of reaksietyd, of selfs van vinke, of snavels, of wat ook al die ding mag wees. Die punt is dat jy moet verstaan, waaroor gaan die onderzoek, en wat gedeelte van die werk het dit te doen mee, want die, wanneer jy daar die twee koppel, dan is het soveel beter om jou onderzoek te kan interpreteer en te kan terugvoering gee op die vraag. So die heel eerste ding, voor jy enige vraag lees, lees deeglik jou onderzoek, alle opskrifte, alle byskrifte, alle tekeninge, alle tabelle, en dan begin ons syfer jy. Right. So die eerste ding wat jy gaan identificeer natuurlijk is jou doel. Nou die doel begin altyd so, wanneer jy kyk na verskillende onderzoeke in die NSC-examen, sal jy uitvind dat elke keer wanneer een onderzoek inkom, dan meeste van die kere sal jy sien dat die doel staan uit soos 'n seerduim. Hulle sal praat van leerders het 'n onderzoek ingestel om te bepaal, om uit te vind, om te sien of, so die woorde om te, die is vir my altyd my eerste clue om te kan sien, jy maar, dit is my doel. En die moment wanneer ek my doel het, dan kan ek actually 3 dinge, ek het nou 2 dinge hier geskryf, sorry, maar dit is actually 3 dinge wat jy kan uithaal vanaf jou doel. En natuurlijk, het is jou 2 veranderlikes, jou onafhankelike en jou afhankelike veranderlike, maar jy kan ook eindelijk jou hypothese
kan jy daar vanaand af verkry. So, kom ons kyk gou nou weer na wat is 'n onafhanklike veranderlike. Jy sien, hierdie veranderlike is 'n faktor wat jy beheer oor het. So, wanneer jy die temperatuur van 'n kamer, wanneer jy dit kan verander, dan het jy beheer daaroor. Jy kan beheer hoeveel water jy by plante gooi. Jy kan beheer hoeveel water jy drink, reg? Jy kan beheer watter aktiwiteite jy gaan doen. Gaan jy rus, gaan jy oefen, gaan jy hardloop, gaan jy stap. Dit is alles goed wat jy kan beheer. So jy manipuleer daardie aspekte. Maar wanneer ons praat van die afhanklike veranderlike, is dit die gedeelte van jou ondersoek wat jy soort van, jy het die beheer daaroor, want jy moet dit meet. Jy wil sien wat die effek het hierdie onafhanklike veranderlike op my afhanklike veranderlike. As ek my onafhanklike so 'n bietjie meer maak, hoe affekteer dit my afhanklike veranderlike? Want uiteindelik is jou doel mos nou die verhouding tussen daardie twee. Gaan hierdie onafhanklike veranderlike 'n impak maak op my afhanklike veranderlike. So, ek hoop julle raak nie mekaar met al my veranderlikes nie, maar die punt is hier, is dat jy moet gaan jouself ondervra, wat is die gedeelte wat ek moet meet? Reg, so jy meet byvoorbeeld lengte van 'n plant se stingel, jy meet byvoorbeeld urineproduksie. So jy kan water drink, hoeveelheid water, hoeveelheid wat jy drink kan jy beheer, maar die hoeveelheid urine wat jy maak, dit kan jy nie kan beheer nie. So verstaan jy, daar is 'n fyn balans tussen die twee, en wanneer jy dit so verstaan, dan kan jy dit baie goed uitken en jy kan dit ook toepas, reg? So dit is wat die doel vir jou verskaf. Die doel verskaf vir jou jou veranderlikes. En daar kry jy al klaar jou 2 punte in die sak. Nog iets wat ek wil noem vir julle is dat hypoteses tel 2 punte. Hulle het geen vraagteken nie en dit is 'n stelling. Jy kan nie sê ek dink dit moet so wees. Ek wonder of jy moet sê dit is of dit gaan so gebeur, reg? So aan die einde van die dag kry jy 2 punte en in jou hipotese moet die teenwoordigheid van jou veranderlike van beides moet daar wees. So as ek sê, wanneer 'n persoon meer water drink, sal daar meer urine geproduseer word. Sien jy? So ek koppel daai 2 veranderlikes, koppel ek aan 'n soort van 'n meetbare woordjie, beskrywende woordjie, so ek gebruik die woordjie meer en meer, reg? So jy kan ook sê dat dit gaan verminder of verminder. Die punt wat ek wil maak is 'n hipotese, is die verkeerd nie. Dat's verskillende soorte hipoteses. Dit kan dieselfde bly, dit kan toeneem, dit kan afneem. Dit maak nie saak nie. Die punt is dat jy 'n stelling moet maak, né? Natuurlik gegrond op vorige kennis, maar dit sê nie dat wat ook al joune gaan wees, dat dit verkeerd is nie, né? So onthou asseblief dit vir my. So ek spring weg met 'n vraagie, 'n eksamenvraagie. Ons het gesê, wat gaan ons eers doen? Ons wil ons doel vind. En wanneer ons doel vind, gaan ons kyk na watter faktor word beheer en ons gaan kyk na watter faktor word gemeet. So, hierdie ondersoek kan ek sien is nie hulle favorite nie, maar ek het juist gevat omdat leerders hierdie tipe ondersoeke van planthormone baie moeilik ervaar. Want onthou, jy moet nou eers planthormone verstaan en dan moet jy ook verstaan die agtergrond van tropisme in sekere gevalle en ook die effek van hierdie hormone wanneer sekere scenario's plaasvind. So kom ons kyk gou hier na hierdie ondersoek. Nou graad 12, wanneer jy ondersoek lees, jy is jy investigator, né? Jy dink vir jou in, jy's binne in die investigation. Anderste gaan dit harties wees vir jou, reg? So, eerste, 'n leerder het 'n ondersoek gedoen om die invloed, sien jy dit? Om die invloed van oksiene en die invloed
van zwaarte krijg. O, jy, nou, dis twee dinge, nee? Die invloed van oksiene en zwaarte krijg. Onthou dit? Op wortelgroei by erkie saailinge te bepaal. Nou, clue nummer 1. Daar praat hulle van om die invloed, zodat jy nou al klaar jou doel van die onderzoek het jy bepaal. Zodat ik my doel en van die doel kan ik nou my veranderlike sien. So uiteindelik kan ik bepaal, nou kan ik ook sien en swaartekrag beheer, reg? Jy kan, dit is moontlik. En as jy verder lees in die onderzoek kan jy sien dat hulle maak gebruik van, of jy is die onderzoeker, maak gebruik van die klinostaat, reg? En een klinostaat is een toestel wat een skuif, nee, soos een disk, reg? So die disk roteer heeltyd, reg? En dit roteer teen een constante spoed. So wat die persoon doen, of wat jy doen is dat jy het saailinge wat jy op daar die disk plaas en dan roteer dit heel tyd, reg? So, kom ons kyk so bykie, want nou beweeg ons nou na wat is die veranderlikes in hierdie onderzoek. Nommer 1, as jy kyk na wortelgroei kan jy mos nie beheer nie, so jy kan dit meet. So in hierdie geval sal my wortelgroei die afhanklike veranderlike wees. En ek wil sien hoe gaan die wortels groei deur middel van die invloed van swaartekrag en die invloed van oksiene. So in hierdie eksperiment en as jy verder gaan kyk, want nou gaan ons 'n bietjie raak oor die omstandighede van jou ondersoek, sal jy sien dat die wortelpunte van al 5 saailinge is op dieselfde lengte in groep B verwyder. Nou, as jy weer teruggaan, die omstandighede van hierdie aspek is natuurlik dat daar is 15 saailinge, hulle is in 3 groepe gedeel. So met groep A, kom ons kyk gou wat is die omstandighede? Groep B het sy wortelpunte verwyder. Onthou, wat is nou weer 'n wortelpunte? Oksiene, reg. By groep A en B is hulle op stilstaande klinostate gelaat. So dit wil sê, gaan hulle 'n swaartekrag ervaar? Ja, want hulle staan stil. Groep C is weer toegelaat om te roteer. So dit wil sê, wat beheer jy daar? Jy verwyder eindelik die faktor van swaartekrag. So om terug te kom na my vraag, wat is die onafhanklike veranderlike? My onafhanklike veranderlike is 2 in hierdie geval. Die een is die teenwoordigheid of die afwesigheid van oksiene. Onthou, by B het hy dit verwyder, die wortelpunte. So as hy die wortelpunte verwyder, verwyder jy die oksiene. Reg. Hy het ook swaartekrag het hy teenwoordig gemaak deur die klinostate laat roteer en hy het dit ook afwesig gemaak by A en B om dit te laat stilstaan. So nou kan jy sien watter effek het daardie 2 onafhanklike veranderlike op jou wortelgroei. So sien jy hoe jy dit moet eintlik interpreteer, reg? So jou omstandighede van jou ondersoek gaan jou help om hierdie ondersoek baie beter te kan verstaan. Jou resultate in hierdie geval is nou 'n tabel, maar jy sal altyd 'n grafiek agterkom of 'n tekening. Soms gee hulle ook veel drowwe data en vra dit om het te omskep in 'n samehangende grafiek of 'n tabel wat mens kan verstaan. En hier kan jy sien die leerder wat hierdie eksperiment of ondersoek gedoen het. Sal jy sien dat by groep A, onthou dat dit is 'n stilstaande klinostaat, die wortelpunte was daar, reg? So die wortelpunte het mos nou aan die einde van die dag
Het hy dit aangelos, hier het hy dit afgeknip, en daar is daar wortelpunte, maar hy is op een roterende klinostaat. So dit is basis een opsomming van wat hy gedoen het. Maar hoe gaan jy dit verstaan? En dit is waar die achtergrond van auksiene gaan plaasvind, en selfs geotropisme. So wat hier by groep A gaan gebeur, is dat die wortelpunte gaan nou afwaarts buig. Hoekom? Want die klinostaat staan stil, daar is auksiene reg, en ons allemaal weet dat die auksiene gaan in die bodem lê, en dit wil sê die boonste gedeelte gaan groei, en dus gaan hy die groei aan die onderste gedeelte in die beer, en stimuleer aan die bokant. Hier is daar geen wortelpunte nie, so die auksiene daar gaan geen groei na die geotropistische, positief geotropisme groei nie, re? So, kom ons kyk na groep C, jou wortelpunte is aanwezig aan een klinostaat en hy roteer, so wat gaan gebeur? Jou wortelpunte gaan net so reguit groei, en dit is wat gebeur wanneer jy jou werk goed ken en verstaan, right? So kom ons kyk so 'n bietjie na interpretaties van jou grafieke. Ek het hier 'n grafiek wat is 'n dubbele kolom grafiek, en dit is altyd iets wat leerders baie moeilik vind. Maar wat is belangrik om het te kan interpreteer? Op jou eie as sal jy soms jou afhanklike veranderlike wees. Nou, jy moet baie versigtig wees, nie? Want sommige kere sal jy vind dat hoe jou afhanklike veranderlike gemeet word, is nie noodwendig wat dit is nie. Sê byvoorbeeld, jy wil weet wat is die aantal koolstofdioksied in jou bloed, maar jy kan nie koolstofdioksied meet nie, so jy meet die pH. En ons allemaal weet, as koolstofdioksied verlaag, dan gaan pH, verhoog, dan gaan pH ook moes nou afkom, re? So hou dit in gedagte wanneer het kom by hierdie afdeling. Onafhanklike veranderlike, dit sal jy vind op jou x-as, reg? En hoe om dan hierdie twee se verhouding te bepaal, reg? Verhoudingsleerders weet nie wat verhoudings is nie. So hier vra ons van verhoudings, meneer, dit sê so het gepraat van verhoudings, ratios, maar dit is nie ratios wat ons hiervan praat nie. Wanneer ons vra die vraag, beskryf die verhouding tussen twee veranderlikes, dan moet jy kan noem, reg? Die een, hulle praat van getalvinke gedurende droogte, hier het jy die getalvinke, soos jy kan sien, dat hy wil het vergelyk met die snavelgrootte. So die snavelgrootte in millimeter is besig om toe te neem, reg, in my getal vinke wat ook toeneem. So, soos hierdie vinke toeneem, reg, so neem my snavelgrootte ook toe. So daar is meer vinke in droogte met 'n groter snavel, en dit is uiteindelik wat dit beteken. So, kom ons kyk gauw na die laaste twee. Betroubaarheid van ondersoeke, reg, betroubaarheid beteken dat jy het oor en oor en oor, het jy vir 'n persoon 'n kinderstorie vertel, en hulle het vir niemand vertel, nie? So, denk dit aan in termen van jou experiment of jou ondersoek. Jy het dit oor en oor gedoen, jy het herhaal, en omdat jy het herhaal het, en elke keer dieselfde resultaat gekry het, sê jy jou ondersoek is betroubaar. Jy kan ook jou steekproewe vergroot, soms werk jy met 'n klein steekproef, en dan sê jy, okay, kom ek vergroot het en kyk of ek dieselfde resultate kry. So dit is wat jou resultate betroubaar maak. En natuurlik die geldigheid van 'n ondersoek, dit handel oor jou integriteit van jou ondersoek. Jy kan nie, as jy oor plante, experiment wil doen, en dan het jy 'n groot plant en 'n klein plant, reg? So die grootte moet dieselfde wees, en so voort. So, laaste dingetjie wat almal mee sukkel is beplanning. So ek het vir julle hier 'n paar goedjies gelos wat julle moet oordink wanneer julle vir jou vraag gee vir my die stappe van beplanning. En dit is dit. Baie dankie Graad 12. Dit was heerlik om saam julle te kuier. Best of luck to you. Much love.